Goeiemôre julle, groet julle vanoggend in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Ek sê altyd, daar is geen mooier naam as daai naam. Dit is 'n naam wat lewe bring. Dit is 'n naam wat genesing bring. Want dit is die naam van alle name. Hy is die begin en die einde. Hy is die begin van my storie en die einde van my storie. Daarom is dit niks sonder hom nie. Nou ek wil vanoggend begin deur vir julle te vra, wat is die een ding wat julle die meeste gebruik op 'n dag? So ons vir julle, elkeen van ons van vanoggend 'n ander vraag. So ek verstaan vra, wat is die ding wat jy die meeste gebruik op 'n dag? Die Bybel. Sal verstaan sê. Ja, ek kan eigenlijk niet verstaan van dit. Dat is nog eens. Om niet, dat gebruik ik ook die meeste op 'n dag. Dat is baie goed antwoord. Ons gebruik die ding jou meeste wat so in ons DNA ingewerk het, ons besef nie eers ons gebruik het. Elke sekonde van my lewe is besig om asem te haal. En dis 'n ding wat ons ook vanselfsprekend van ons dink nie eers meer daaroor nie. Dit gebeur so outomaties, ek vergeet baie keer. Nou wil ek net hê ons begin deur te lees Genesis 2 vers 7. As jy is wat in die Bybel sit, is welkom saam te lees vanoggend. Genesis 2 vers 7 sê vir ons, en die Here God het die mense geformeer uit stof van die aarde en in sy neus die asem van lewe geblaas. So het die mense 'n lewende siel geword. Hoe kosbaar is dit toe? Dat die skepper van hemel en aarde het sy asem in my geblaas. Want alles in die skepping het hy net gespreek, laat dit dag wees, laat dit nag wees. Maar toe by ons kom, het ons gevorm in sy beeld, uit sy asem my ingeblaas. Daarom kan ek sê, ek is onwaardig. Elke asem wat ons vandag haal, is nog steeds bewys van God se teenwoordigheid in ons. Elke minuut van die dag is sy teenwoordigheid in ons. Maar die groot vraag bly nog steeds, wie se asem gebruik ek? Gebruik ek dit vir God se doel, vir dit waarvoor hy my geroep het om te wees, of gebruik ek dit vir myself? Gebruik ek dit vir my eie drome, my eie woorde, my eie aktiwiteite? So ek vra, hoeveel goed op 'n dag doen ons nie? So ek vra, hoeveel besluite neem ek op 'n dag? Hoeveel plekke gaan ek op 'n dag? Hoeveel keer van dit, elke keer as ek asem aan, het gevra, Here, is dit wat U wil hê met vandag? So laat ons dit net insit. God het ons nie gemaak nie, hy het my nie net geskaap nie. Hy het gekom en hy het sy asem in my ingeblaas. Wys net hoe belangrik is dit. Dis hoekom my verhouding met my wil gehad het, want dit sy asem vir my gegee. En dis sy asem wat my lewe gee. Nou die eerste teken van lewe is die asem. Ek weet nie van julle ook hou van hierdie CSI, die detective stories. Nou as hy goed moet opkom en as daar lyk lê, dan zoom almal eintlik so in om te kyk of daar iets beweeg of net 'n bietjie asemhaal, het ons gesien die ouens is besig om te speel hierdie. Ons almal doen dit, want vir ons almal is asem 'n teken van lewe. As iemand is die eerste ding om te kyk as iemand seker is, haal hy nog asem. Want asem is lewe. Nou Jesaja 42 vers 5 sê vir ons, so sê God die Here, wat die hemele geskaap het en hulle uitgesprei het, die aarde uitgespan het, saam met wat daaruit voorkom, wat aan die aardbewoners die asem gee en die gees wat daarop wandel. So alles vanoggend, soos ek beweeg, dis God se asem wat ons ontvang. Dis sy gees wat my lewe maak. Ek vat ons so net gesê, hoeveel keer beweeg ons op 'n dag, dat ek eers dink aan die skepper wat my gemaak het. Daarom is dit vir my belangrik om te sit en te dink, wat doen ek met my asem? Nou Efesiërs 4 vers 29 sê vir ons, dat daar geen fout woord uit julle mond uitgaan, maar net 'n woord wat goed is vir nodige stigting, sodat genade kan uitgaan in die wil het hoor. God gee vir ons asem vir lof en bemoediging. Hy het my nie 'n asem gegee om te loop en mors op onnodige sondes. Hoeveel keer op 'n dag betree ons nie 'n gesprek wat ook geen stigting van ons is? Hoeveel keer op 'n dag doen ek goeders wat my asem besoek? En dan besef ek nie eers, dis die asem van die ander hoogste wat ek besig is om te mors. Elke keer as ek asem uithaal en ek doen dit op iets onnodig, is ek besig om my lewe te mors. En dis wat lewe is. En dis ook wat hulle dan sê, ons is geneig om te skinder ook. Ek het al baie keer gehoor, maar voor die kerk, sit mense in die kerk om kind hulle skinder, van iemand anders. Hoe kan ek dan sê, ek is 'n Christen, ek volg die wet, ek glo dat my asem kom van hier af. Maar ek spreek dood oor 'n ander persoon. As daai persoon nie eers daar is om homself te verdedig.
Want dit is wat skinder is, die oomblik as ek praat van iemand en hy is nie teenwoordig om homself te beskerm of te verdedig. Dan is ek besig om dood te spreek van daai ene. Want ek beïnvloed die ander persoon se beeld van daai ene. Van wat die ander persoon nog in van daai ene. So môre loop hy uit hierdie winkel en sien die mense is kwaad vir hom en hy weet nie hoekom nie. Dan besef ek iets, ek wil die dood gespreek het. Hoeveel kere kom ons hier op plekke waar mense suggestiewe gesprekke hou en dan voel ons is sleg om net op te ruim te loop of om hulle stil te maak. Dan staan ek maar daar. Dan is ek besig om my asem te mors in my gesprek. Want dan keer ek goed dit wat verkeerd is. Ek wys wel alhoewel ek niks sê nie, maar ek hou nog steeds asem en julle teenwoordigheid is ek besig om my asem te mors. Want ek stem saam met dit wat jy is. Ek gee jou die geleentheid om my te korrupteer. Om my te kom breek. En almal van ons wat die sit sal dit weet. Vloek is 'n lelike ding, hy steek aan. Jy kan vir jaar nie vloek en as jy op die oomblik is, dis iemand wat dit doen. Net so, begin jy ook sonder dat jy eers kind praat. En dit is aansteeklik, dis hoe die sonde is. Dis aansteeklik. Dit is die volgende. Psalm 39 vers 6. Kyk, U het my daar 'n paar handbreedtes gemaak. En my leeftyd is soos niks voor U nie. Ja, pure nietigheid staan elke mens daar. Ons lewe is kort. Ek kan nou sê, soos vir enige van die groot mense die vanoggend vra, hoe lang terug was jy kind, dan gaan hulle vir jou sê, dit voel soos gister. Dis hoe mense sê, dit voel soos gister toe nog my ma se huis was, dit voel soos gister toe nog op skool was. Vir ons klink dit nou, as jy jonk is, klink dit nog ver om te sê tot by 60. Maar as jy daar kom en jy kyk terug, dan voel dit eintlik nog steeds, jy is selfs 14 en 15 jaar. Want dit is hoe kort ons lewe is. Maar ons besef alles die lewe kort, die asem wat ek het, dit is kosbaar. En dis die Here se asem in my. As ons asem gebruik op sonde, mors ons God se asem. Ons asem is broos. Nou as ons net kyk, as iemand net 'n bietjie grieperigheid het, of bronchitis, of dan is dit dalk of ons baie getuig van dit, dan besef mense hoe waardevol is my asem oomblik as ek dit kan neem. Wat net as 'n ou se neus 'n bietjie toe is. Dat jy sommer jou moet daar van die sukkel om asem te kry en alles voel net onnodig en die dag voel lank en alles is net verkeerd. Dan besef ek die waarde van my asem. Maar dan besef ek weer, dis kosbaar, want dis God se asem in my. En die oomblik as ek daai besluit geneem, dan weet ek, dit is goed. As ons asem van God afkom, kan ek nie toelaat dat dit meer deur hierdie wêreldse dinge geïnvloed word nie. Dan moet ek sê, maak nie saak wat daai persoon van my dink ek loop weg. Want vir my wat belangrik is, wat het my skepper van my? Wat het ek met sy asem gedoen? Wil ons weet tweede in minderwaardigheid. Ek het so tydjie terug met 'n vrou gepraat. Toe sê sy is nou al by haar tweede huwelik en dit was ook sommer net, ek was eers in die winkel en ons net begin gesels. Sê sy vir my, sy kan dit nog nooit al hele lewe lang verstaan nie. Sy is nou al by haar tweede huwelik, sy voel net sy pas nêrens in. Dit voel so almal is teen haar. En toe ek en sy 'n bietjie gesels en toe kom ons uit die plek dat sy voel eintlik klein minderwaardigheid. Oor 'n simpel grap wat haar pa altyd gemaak het toe sy kind was. Hy het haar genoem 'n glipsie. Partykeer doen ons 'n ding, ons dink dit is 'n grap, maar ons besef nie die krag wat in die woorde lê nie. Die krag wat in my asem lê. Maar daarom moet ek ook vanoggend besef, maar ek is nie minderwaardig nie. As ons lees in Job 33 vers 4, die Gees van God het my geskape en die asem van die Almagtige gemaak my lewend. Psalm 104 vers 29 tot 30. Weet ek is dalk 'n jaar vir jy dan. Dit baie skrifte en dit was vir my so interessant. Die Here het my twee wakker gemaak met die onderwerp van wie se asem. En dis juist omdat ek ook in die oggend in 'n gesprek was van mense ook lede gepraat het en die aand ook by jou gesê Here maar nou. Hoekom voel mense so veilig daar? Al het ek nie deelgeneem met dit ek persoonlik vervang word. En die by 2 uur aan te maak, Here my wakker en die vraag van wie se asem. Dit is toe wat dit my slaan, want ek wat 'n navorsing doen, besef ek eintlik eers hoeveel verse praat die Here oor sy asem in ons. Psalm 104 vers 29 tot 30. U verberg die aangesig, hulle word verskrik. U neem hulle asem weg, hulle sterwe en keer terug tot ons stof. U stuur die Gees uit, hulle word geskape en u maak die gelaat van die aarde nuut. Dit is nie net suurstof wat ons gebruik nie. Ons is altyd so gewoond om net te sê, dit is suurstof, ons plant net nog 'n boom, ons het genoeg suurstof aan. Maar dit is nie net suurstof nie, dit is die asem van die Allerhoogste. Daarom kan ek nie meer in 'n hoopie gaan sit en minderwaardig voel nie. Want een ding wat ons mense is, ons is vergelykbaar.
Ons wil ons altyd vergelyk met iemand anders. Ek is nooit tevrede met wie ek is. Ek wil my altyd vergelyk met 'n ou wat 'n beter status het, 'n ou wat beter geld het, 'n ou wat 'n mooier kar het. Ek is nooit tevrede met dit wat ek het nie. En dan is dit eintlik 'n klap in die Here se gesig. Want hy het jou vanoggend 'n asem gegee vir 'n rede. Elke keer as ek asemhaal, dan kan ek sê, dat is dit soos wanneer die Here vir my sê, my kind, ek is nog nie klaar met jou. Ek het 'n plan vir jou, ek het 'n doel vir jou vandag. En dan gaan ek en dan vergelyk ek my met iemand anders. Daarop sit ek in hoopie van minderwaardigheid. Dan raak ek agter, ek vergeet my doel. En dan is dit hoe die vyand ons intrek. Hy sit in 'n gat van depressie. Dit nooit daar sal uitkom nie. Selfs Job in sy grootste pyn erken die asem as herinnering aan hoe afhanklik ons van God is. Ons almal ken die storie van Job. Selfs in sy swaarste tye, soos dit nou gesê het hy geweet, sy grootste afhanklikheid kom van God af. Elke bietjie asem wat hy het is nog geskenk wat God hom gegee het. Om te sê, ek is nog nie klaar met jou nie. Want asem is nie net 'n geskenk wat die Here ons gegee het, dit is 'n roeping wat hy my gegee het. Dis die grootste roeping wat ek ontvang het as my asem. Nie geroep om te kom preek, nie geroep om te evangeliseer nie. Die asem wat hy my gegee het is my roeping. Wat ek gaan doen met dit, is waar die verskil kom. Gaan ek hulle vanoggend wegtrek as die Here vir my sê, bid vir daai persoon? Of gaan ek my asem gebruik soos hy dit vir my gegee het, vir die doel wat hy dit vir my gegee het? En ek gaan my eie trotslik en ek gaan vir daai persoon bid. Of gaan vir daai persoon alles doen net om te sê, Jesus het jou lief. Gaan ek dit doen. Ek lag altyd so evangelis vir my se vrou. Eendag is hy loop in die winkel, nou is op van daai kwai voorspoel ouens, en daar nou, toe hulle nou uitstap, en sê sy vrou vir, jong, ek het daar nie gesien, die Here wil gehad, dat ek ons met hulle praat. Kijk, dus hy was kwaad, en sê soms van, man, jou redder in 'n kruis gesterf, en jy is nou bang om dit jou bek op te maak. Toe sê, waar gaan het, jy het dit hergekry, jy moet loop by saam met hulle, en sê, die vrou loop sê, wat die Here vir haar gesê. En dit is hoe ons is, ons raak bang. Ek raak skaam, want ek voel nog die selfversekerd aan myself. Maar dit is nodig. En dis die Here se asem in my. En hy sal my help dat ek dit wys gebruik. Die probleem wanneer ek myself wil gebruik, dan mors ek dit. Dit bring ons by die doelgerigte besluit. Asem is seker een van die grootste besluite wat ek neem. Lukas 9 vers 23 sê vir ons, en hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. God gee ons asem vandag aan te besluit gaan opvolg. Gaan ek in my lewe een kan sit, my drome, my begeertes een kan sit, en hom volg met opregtheid. En ons kan sien, Matteus 29 sê vir ons, 'n doelgerigte besluit, ons moet sê Jesus vir ons, julle moet julle hemelse Vader, die Here God lief hê met jou hele hart, siel en verstand. Nou baie van ons gelowiges het nog net daai besluit gemaak in ons harte. Ons verstand het nog nie opgevang met dit. Dis ons iemand my vra, glo ek, dat ek vinnig om te sê ja. Maar my dade spreek het heeltemal anders. Want my verstand het nog nie opgevang om te sê, maar dit wat ek sê moet ek lewe nie. Daarom sê hy vir ons in 3 gaan, dat ons moet lief hê. Hy het nie gesê, jy weet my net lief met jou hart nie. Ons moet lief is met ons hele hart, siel en verstand. So ek moet seker maak, daar is nie meer 'n gaping. Want as my hart reg is, maar my verstand is nog nie reg, dan is 'n gaping. Dan gaan ek nog steeds sê wat ek wil, ek gaan nog steeds doen wat ek wil, want my brein met my beheer is nog geen plek. Hy sê vir ons om sy asem te gebruik vir aanbidding, gehoorsaamheid en verkondiging van sy woord. So vandag is die tyd vir 'n doelgerigte besluit. Hoe neem ek 'n doelgerigte besluit? Dit gaan, ek moet vir myself sê, ek gaan nie meer net oorleef nie, ek gaan lewe. Nou meeste van ons as gelowiges is besig net om besig te oorleef. Kan jy van kyk, hulle is altyd besig. Ja, dit is warm die boek. Nou sien ek hoekom hulle altyd die hare afsny, dat hulle aan mekaar loop kom te boek. Maar ek is nie meer geroep om te oorleef nie. Dit is wat ons steeds doen, ons oorleef. Ek hardloop van die een plek na die volgende plek. Ek staan op en gaan werk toe. Na werk gaan winkel toe. Ek het my aktiwiteite, ek het daai goeders. Dat is ek net besig om te oorleef. Sondagoggend kom ek kerk toe, want ek oorleef net, want dit is deel van my routine. As ek hier uit is ek alweer op pad met my volgende ding. En anders is ek laat vir daai. Maar die Here het ons nie geroep om te oorleef. Hy het my geroep tot 'n lewe in oorvloed.
Daarom moet ek daai besluit maak en vir hom sê, Here, ek gaan nie meer net oorleef nie. Ek is vanoggend hier om te lewe vir U. Ek gaan daai doelgerigte besluit maak en sê, Here, ek is hier, want ek is hier omdat U my liefhet. Omdat ek U asem in my het. En elke oggend, ek gaan my asem doelgerig aan Christus bestee. Dis wat ons moet wees. Met doelgerig bestee aan hom. As ons vat, ek hou van om nou te vergelyk met water en kragrekening. Ek gaan nie al die ligte in my huis aanlos en net die kraan opdraai dat die hele dag loop nie. Want as waarde in dit, ek weet aan die einde van die maand gaan ek betaal vir dit. Dis ons asem is. In die oomblik as ek dit begin besef, dan gaan ek weet, my asem is nie vernietig nie. Ek kan dit nie net loop en mors. Ek moet doelgerig raak in dit wat ek sê. Ek gaan loop met 'n doelgerigheid. As iemand sien, kan ek sê dit wat die Here vir my sê is. Ek gaan betrokke raak in die ding wat hom verheerlik. Ek gaan betrokke raak in die plek waar iemand anders gaan bemoedig. Ek gaan net my asem gebruik vir koninkryk. Dan gaan ek begin waarde sit in my eie asem. Iets wat vir my 'n gewoonte was, gaan dan 'n wysheid word. Ek gaan doelgerig wees. Ek gaan nie net my asem vat vir myself nie, maar ek gaan dit gee aan ander. Ek gaan lewe vir ander mense sodat Christus deur my in hulle kan wees. Sodat hulle besef die asem. En omdat ons vanoggend die doopdiens het, toe ek ons in die week praat, toe sê ek moet kyk of ek iets van die doop kan indruk en ek het 'n bietjie navorsing bid om te sien ek eintlik hoe belangrik ons asem in die doop aspek ook is. Dan ons kyk in Johannes 20 vers 22. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en hy sê vir ons van die Gees. In Genesis 2 vers 7 het God gekom en hy het 'n fisiese asem in hulle geblaas. Hier kom Jesus en hy kom blaas 'n geestelike asem. Hy gee vir hulle die asem van geloof en van Gees. En dit is waar ons met ander op gee. Dit is waar die doop inkom. Dit is my doop. Dat sê ek simbolies, ek gee my asem van die eie ek op. Ek gee die asem wat ek gebruik het vir myself, wat ek gemors het, gee ek op. En ek vat die asem wat U my gegee het, ek vat dit as 'n nuwe asem. En ek vat dit op met opreg. Ek gaan kyk waar ek dit besteed. Ek gaan doelgerig wees om op dit besteed. Ek gaan dit nie meer in die wêreldse dinge gee nie. Ek gaan dit nie meer in die wêreld vergee nie. Ek gaan dit nie meer verloon deur ander mense doen. Ek gaan eers op my knieë gaan en vra Here, vanoggend as ek my asem gebruik, waar moet ek dit gebruik? Vir wat moet ek dit gebruik? Dis waar asem, as ons deur die pad gaan, dis waar ons asem van ons eie ek, waarvan hulle eie ek verdrink ek my oprig in 'n nuwe lewe. In 'n nuwe lewe van oorvloed, in 'n lewe van volheid. Dan kan ek waarlik sê, ek is 'n kind van God. As iemand my dan vra as ek gered, dan sê ek vir hom opreg dit. En dan het ek hy besluit doelgerig geneem. Hy is volledig geneem. Ek het nie meer twyfel oor dit nie. Dan is ek nie meer net 'n titel Christen nie. Ek is 'n ware Christen. Ek is 'n disipel. En as mense gaan dit sien op ons lewens. En dit wat ek doen, manier op beweeg. Want alles in my lewe moet spreek van wat Jesus is. Van wat hy vir my gedoen. En as mense dit nie kan sien in my lewe nie, dan is dit nie goed te werk nie. En daarom het hy nog vanoggend die asem gegee, sodat jy daai doelgerigte besluit kan maak en te sê, Here, ek weet ek het my asem gemors, maar dit is tyd dat ek hom teruggee aan U. Want dit is toch waarvoor hy ons asem gee, is om hom te verheerlik. As hy in die Psalm 150 vers 6 sê vir ons, dat alles wat asem het, die Here loof. Soos hy lied wat ons in die begin gesing het, alles wat asem die Here loof. Dit is hoekom hy my nog het asem gegee het, is om hom te loof, nie om myself te verhoog nie om ander mense te hoor, oor hulle self, maar om hom te verheerlik. En deur hom te verheerlik sal het oorspoel in ander mense. Dan sal hulle ook ervaar wat dit is om ware vrede te vind. Ek vind die vrede in die goeie woorde wat ander mense my sê nie. Ek vind my vrede in dit wat die Here vir my sê. En dit is wat ware vrede, 'n doelgerigte besluit bring ware vrede. Ek het my vrede in oorvloed. Want hy wat vrede in lewe bring, is daar in my. En sy asem werk deur my. Daarom gee ek my asem, my alles oor aan hom. Soos ons asem doen is vir dit,
dis ons roeping, dis ons identiteit en dit is my getuienis. Ek kan vir mense vertel soos ek wil van Jesus. Maar die manier hoe my asem bestuur, is hoe ek hulle wen. En ek kyk en hoe ek optree. Ek sê, ons kan vir mense baie vertel wat Jesus in die kruis gedoen het, dit sal nie 'n siel wen nie. Maar as ek kom sien wat Jesus in my gedoen het, dan wen ek die siel. As ek vir mense kan wys, ek het 'n nuwe asem, en Jesus my op die donkerste plek in my lewe was hy daar vir my. Die oomblikke waar ek alleen was, in minderwaardigheid, mismoedigheid, was hy daar vir my. Dan is al waarde in my asem, want dan deel ek sy asem met ander mense. Daarom is het belangrijk vir my om te besluit dat ek my eie asem gaan weggooi. By asem van eie. Dit is myne. En dieselfde as ek vir iemand iets gee van my, gaan jy dit oppas. Jy gaan waarde hê aan dit wat jy weet, daai persoon gaan dit weer van terugvat. Jy moet dit weer van teruggee. So ons moet besef, dis God se asem wat hy in ons geleer, ek moet dit oppas. Ek kan dit nie mors. En dieselfde as iemand die rekord doen vir iemand anders, en hy kom terug, jy sal nie seker maak, hy kry nie 'n skraapie of 'n stampie, niks, jy sal hy op jou lewe beskerm. En hoekom vat ons dit, wat Jesus vir my gegee het, wat hy vir my geleen het, en wat ons weet, hy weer gaan terugvat, want ons lewe is kort. Ek weet, hy gaan dit weer gaan terugvat. Hoekom gemors ek dit? Hoekom gebruik ek dit soos ek wil? Gooi dit in die vaarkop. Daarom is dit soos wat pastoor Willie laasweek gesê het, ons moet terug aan ons eerste liefde toe. Ek moet vir hom sê, jammer dat ek jou asem gemors het. Ek soek 'n nuwe asem, sodat ek vir jou kan wys. Ek sit waarde in dit wat jy het. So, ek wil julle vanoggend los met 'n vraag. Wie se asem gaan jy gebruik vandag? Gaan ek my asem gebruik vir die wêreld te vorm? En daar is 'n vraag wat elkeen van ons onsself moet besluit en vir onsself antwoord. Gaan ek dit gebruik vir die wêreld? Of gaan ek dit gebruik vir hom? Gaan ek my asem gebruik vir myself of vir aanbidding? Gaan ek my asem gebruik elke minuut van die dag vir my eie begeertes en my eie planne? Of gaan ek ten minste 5 minute van my dag uitsit? Want ons kom baie by mense se huise, dan daai Bybel so veel stof op, maar hulle wil sê die Here het hulle gered. En ek ken nie sy stem. Kyk, ek sal ook vir iemand sê, as hy nie een keer elke 6 maande bel, en hy sê vir my, is nie vir my, waar kom sy jy lief? As jy my lief gehad, dan sê jy definitief baie meer my wil gesels. En dit is ons Jesus. Ons bid net vir hom, ons gebruik sy asem om hom rond te stuur. Ons gebruik hom soos 'n redder, 'n multitool. As ek bid net as ek iets nodig het, dan is dit soms ek 'n afgerammelde gebedjies. Here, kort vandag dit en dit, amen. Vanaand voor ek loop lê, dan het ek daai kort gebedjie, Here, vergewe my vir my sondes vandag, want ek is bang as ek vanaand sterf dat ek met hom sal gaan liefhê. Dan mors ek sy asem, want hy het dit aan my gegee uit genade. Hy het dit gegee sodat elke sekonde van my dag moet ek hom verheerlik. Nie net wanneer ek miskien 'n bietjie tyd het. My tyd moet om hom draai, nie hy rondom my tyd. In die oomblik as ek dit doen, gaan ek sien, daar is groot verandering in my lewe. Daar is vrede, daar is vreugde, en daar is opregtheid in my. En dis ook die baie gelowiges in daai twee gesigte. Dis in die kerk staan as 'n gelowig, maar as hy buite is, dan loop hy staan in die wêreld. Die oomblik as hy 'n ware besluit gemaak het, hulle gaan dit weg. Ek is opreg. Mense sien dit, mense weet dit. Derde vraag. Gaan ek my asem gebruik vir myself of vir aanbidding? Gaan ek my asem gebruik vir sonde of vir gees? Gaan ek dit gebruik om verder die dinge van die wêreld te verheerlik? Of gaan ek dit gebruik sodat die gees daar kan verheerlik? Sodat ek die gees kan deel met ander mense? Sodat mense kan gestig deel. Dat het vir mense lekker is om jou teenwoordigheid te wees, om te weet as hulle jou te kom ervaar met Jesus. Want daar is doelgerigtheid in my asem. Of kom mense net na jou toe, omdat het nou miskien net lekker is vir 'n tydjie, en as hulle weggaan, is het net so. Daarom moet ek besluit, doelgerig. Daarom wil ek vanoggend, klaar maak met hierdie gedeelte. As hulle maar besluit om kort hou vanoggend, dat ek julle nie 3 ure hier wegvat het. Ek was dan nog in doopdiens ook, so ek wil nou nie, weet mense is haastig om weer terug te kom by die routines. Maar miskien is dit tyd vir ons om terug te gee wat hom aan hom behoort. My asem, my lewe en my hele hart.
Dis ek eendag voor hom kan staan, dat hy vir my kan sê, wel gedaan, my dienste. Hy nie vir my sê van weg vanaf ken nie. Want hy gaan weet van my, maar hy gaan my nie ken nie. Want ek het sy asem gemors op jou nodig gedaan. In plaas van dat ek my asem gebruik het om my verhouding te bou met hom, het ek gebruik om 'n verhouding te bou in die wêreld. En ek het Vrydag aand by ons jongvolwasse en so sê vir die ouens, dieselfde as iemand eendag geglo dat ek te steel koop, gaan hy nie sommer 'n vreemdeling by hom bly nie. Hy gaan mense by hom laat bly wat hy 'n verhouding mee het. Nie een waarvan hy net gehoor het, wat nou en dan praat het met iemand wat waarlik 'n verhouding het. So ek kan nie nou en dan met 'n ou gesels en verwag as hy huis koop, hy gaan ook tevrede wees as ek hom intrek nie. En dit is hoe ons ewige lewe moet sien. Ek moet 'n verhouding bou met hom sodat dit vir my vreugde is as ek by hom bly. Dat daar nie 'n gaping is. Dat ons nie dan stil te moet sit dat ons weet nie waarom te praat, want ons ken nie mekaar. Ek luister eendag so ding, toe sê dinge ongemaklik moet dit wees vir ou wat nou die Bybel lees en dan kom jy in die hemel en Johannes vra van wat het jy gedink van my boek? Dan sê vir Johannes, nou het jy dan 'n boek geskryf. So ons moet daai oomblikke ignoreer, ons moet wegbly van dit af. As ons daar kom, moet jy sommer self vir Johannes opsoek en jy wil vir hom sê wat jy gedink het van sy boek. Sommer self vir Paulus sê, dink jy ons beteken nie kwaai, maar dit het gewerk. Vir Job, by Job op sit en vir hom sê, ek het jou jammer gekry, ek lees van jou. En die Bybel is in nuusberig. Ons gaan eendag na ouens sien en jy sal hom van vrou kom was het so. Dan moet dit wees om eendag met Job te loop sit. Jy kan vir hom sê, ek het jou so jammer gekry, ek lees van jou. Dit is dieselfde as ons vandag in Lukas 24 berig lees van iemand wat ons ken. Ek het nooit geweet van jou, maar ek is jammer. En na al die tyd kan ek hom nog steeds bemoediging gee. Ons kan saam die Here vereer. Ek wil so vanoggend, soos ons sit, voor ons afsluit ons bed, wil ek vra as om hinder kan ons slaap en kan dankie om dit is ook voor ons, soos ons vanoggend afsluit en jy voel in jou hart, jy wil weer daai besluit maak. Jy wil vir die Here vra, jy wil jou asem opnuut terug. 'n nuwe asem. En soos ons vanoggend die bed afsluit, kan jy net jou hand opsteek. Die mens sal kyk, maar dit is belangrik vir ons om weer daai besluit te neem. Elkeen van ons. En die aand die Here my wakker maak met dit, is dit soos 'n hamer op my slaap. Toe besef ek eers wat ek my hele lewe lang gedoen het. Vir dit wat hy as waarde by my gegee is, het gemors. Soos ek sê, ons sluit sommer net die oor. Hemelse Vader, Here, ons kom vanmôre en sê vir U jammer, Here. Jammer dat ons die asem wat U aan ons gegee het om lewe te spreek, Here, dat ons het gemors. Here, maar ek wil vanoggend met opregtheid kom, Here, en ek wil vir U sê, ons is innig jammer daaroor. Here, as ek my asem iewers gemors het waar ek nooit gespreek het, wil ek vir U verskoning vra. Here, as ek iewers my asem gebruik het om U te na te kom, Here, wil ek sê, ek is jammer daarvoor. Here, maar ek wil vanoggend kom en ek wil vra, Here, gee my 'n nuwe asem. Gee my 'n asem wat U verheerlik, Here, 'n asem wat bereid is om mense te vertel van U. Here, 'n asem wat bereid is om te gee en te doen wat U wil is, Here, en nie meer my eie. Here, ons kom ons vra dit vanoggend met opregtheid, Here. Dankie dat U vir ons bewus gemaak het van die asem. Iets wat ons as vanselfsprekend en as outomaties het in deur ons dag gesien het, Here, maar dat U dit waardig bring. Dat U ons bewys maak daarvan dat U die lewe is, die bron van die lewe is en ons sonder U is ons niks. Here, ons dankie vanmôre daarvoor in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Amen. As my vrou vanoggend die ouens wat bereid is om deur die water te val, as met deur beweeg, dan kan julle net, dames kan jy met die badkamer deurgaan, dames ons sal die kant deurgaan, dan sal ek julle hier boor kry, dan sal ek julle in volgorde wat julle wil gedoop wees net in die water. Maar ek moet sê, so die kerk is vir onvol, as waar apietens droog is, mense is opgewonde om eens naar water te sien. Dankie Chris. Ek sit vanoggend en luister na Chris se boodskap. Terwyl hulle gaan gereed maak aantrek vir die doopdiens. En ek dink aan iets wat ek baie jaar terug gesien het. Een van ons gemeenteleiers het op die kansel van die kerk het hy 'n bottel gehad met albasters in die bottel. En aan die begin van die jaar het hy
seker gemaak, daar was 52 albasters in daai bottel. En dan elke Sondag wat hy 'n afkondiging gedoen het, het hy een albaster uitgehaal. En hy het gesê, nog 'n week van die jaar is verby. En ek sê vanoggend en ek dink, en ek luister na Chris se woorde en wat vir my persoonlik baie uitgestaan het in vanoggend se boodskap was die feit dat ons asem vir ons geleen is. En ek dink toe aan ons asem, soos wat ek gedink het aan daardie albasters. En terwyl Chris nou gepraat het, spreek hier so en ek besluit ek wil vinnig op Google gaan en ek wil net kyk oor die algemeen, hoeveel keer 'n dag neem ons asem, asem jy in. En ek het dit voor my, dit sê oor die algemeen, 'n normale persoon, binne 'n gegewe 24 uur dag, neem tussen 20 en 23.000 asems. Dit net dan vir oomblik, dit klink soos baie, nee. Maar onthou jou lewe is soos daardie bottel met die albasters in. Want elke asem wat jy neem, is een asem minder wat jy oor het. Wat doen ek met my asem? En so ek gedink dit is nogal treffend. En ek dink vir ons vanoggend is dit 'n groot bemoediging om te oorweeg wat ons sê, wat ons spreek, wat ons sing, waarvoor ons asem gebruik. En ek dink die Here wil hê ons met die geleende asem wat ons het, wat uitloop, soos die dae van my lewe uitloop, al hoe meer en meer binne tot sy glorie.